As jy dit soek, sal jy dit kry. Dis nuwe wyn, die lewe vry. Maak oop jou hart, ek sal jou lei. Ek wil jou gee van die nuwe wyn. Het Jesus bewys hy is 'n Christus deur die water in wyn te verander. En toe die mense sien dat die krag van God deur hy man werk, het hulle begine glo. Wanneer iemand na jou toe kom en hy bring 'n boodskap van God af, dan sal God dit met 'n bonatuurlike teken bevestig. As 'n man kom en hy praat 'n storie, of hy bring 'n boodskap en God doen niks nie, dan kan jy nie daai man se boodskap glo nie. So Vader, in die naam van Jesus Christus, as jy my na hierdie mense toe gestuur het, as 'n Christus, Kudi die Christus, net soos jy Jesus Christus na die hele mensdom toe gestuur het, maar hy was die graankorrel wat in die grond gesterf het, sodat daar baie Christusse kan opstaan. Dis hoekom, Here, ek bid nou, dat jy hierdie gewone water, wat hier op Meelrivier getap is, dat jy nou hierdie gewone water in hemelse wyn vir hierdie mense verander. Vader, as jy my as 'n Christus na hierdie mense toe gestuur het, bevestig dit vir hulle voor hulle oë en in hulle harte. Amen. Okay. Nou moet ons kyk of die gebed gewerk het. Nou moet ons kyk of die boodskap wat Kudi bring die waarheid is. Of jy dit kan glo, of jy jou lewe daarop kan baseer. Haai vrou met die blou mis op die kop. Los die kombers daar. Kom vat van die hemelse wyn. Skoon water. Klap vir Jesus hande, jy sien 'n wonderteken voor jou oë. Skoon water wat in hemelse wyn verander het. Kom ons vra eers vir. Wat het gebeur, jong? Jesus, man. Sê weer. Ja, die wyn is warm. O aarde. Die hemelse wyn nou. Ja, kom ons vat hierdie een wat so skeef sit. Kom vat dit tot, sit hom in. Hey, klap vir Jesus hande, julle sien 'n wonderteken voor julle oë. Wat is die betekenis van daai wonderteken? Gooi hier nog 'n dop hier so. Nou sien ek hierdie party raak. Watch. Hierdie party raak nou lekker. So dit gelyk by die party in Kana, toe Jesus die water in wyn verander het. Luister nou mense. Dis jou tyd. God het 'n Christus na jou toe gestuur. Die Bybel sê, Jesus het sy eerste wonderteken gedoen. Dit het vir die mense gewys hy is 'n Christus. Hulle kon hom glo. Klap vir Jesus hande, man. Halleluja! Jesus het sy eerste wonderteken by die bruilof in die dorpie Kana gedoen, om te bewys hy is 'n Christus, want hy het gekom om die mense te kom herstel as Christusse in die koninkryk van God. Luister nou. Kudi het toe gekom en hy het sy eerste wonderteken op die baan gedoen. Hy het water in wyn verander net soos Jesus, om te bewys hy is 'n Christus wat in jou lewe ingestuur is, om jou te kom optel uit die dood uit, laat jy in volwassenheid in God se koninkryk as 'n Christus, God se karakter en God se beeld kan wys met jou lewe in die samelewing. As jy dit soek, sal jy dit kry. Dis nuwe wyn, die lewe vry. Maak oop jou hart, ek sal jou lei. Ek wil jou gee van die nuwe wyn. Hoe lank het ek begeer dat jy van my sal vra, die onbekende dinge wat niemand sal verstaan. Wie sal jou ooit kan antwoord, wie sal dit kan verklaar? Dis alles nuwe dinge wat nie in As jy dit soek, sal jy dit kry. Dis nuwe wyn, die lewe vry. Maak op jou hart, ek sal jou lei. Ek wil jou gee van die nuwe wyn. Mense en al dinge, dit alles gaan verby. Dis net my gees en waarheid wat ewig. Hy wil lekker met jou gat nie. Hy maak jou pak dronk. Het jy dit geniet? Baie vreeslik geniet. Dit Hoe was voel dit binne in jou liggaam? Hoe is 'n ander gevoel. Ek kan nie die gevoel beskryf nie. Is dit lekker? Is baie lekker. Hy wyn is erger as brandewyn. Ja, so vertel vir ons wat het met jou gebeur, jong? Vir my is dit so, is baie lekker om by die woord van God te wees. En ek het myself geniet, maar die water wat ek gedrink het, dis nie soos bier of soos ander wyn nie. Nou wat maak hy? Hy is so sterk wyn. Sterk wyn. Hy is soos brandewyn. Hy skop hom. Hey, een glas, Dan skop hy jou. dan begin ek. Is hy beter as die wêreld se Oeh, nee, hy is drank? beter as die wêreld se drank. O, het jy dit Oeh, geniet? Nee, ek het dit geniet, uiters geniet. Hoe En? hy wyn was baie sterk. O, hy sê- Toe ek het ingaan, o, dit was bewerig, het was 'n ander gevoel in my binneste. Het lyk ek word nie hernieuw. Ek Hoor weet daar nie wat sê het sy? die Sy word binne nie in die binnekant. Aan die binneste geborrel. As jy dit soek, sal jy dit kry. Die nuwe wyn, die lewe vry. Maak op jou hart, ek sal jou lei. Ek wil jou gee van die nuwe wyn.